Jy luister na Mielie FM en saam wat ons nou mee gaan gesels is ons gaan gesels oor Lasting Health, presies wat Lasting Health doen. Ek het vir Dirk en vir Marna wat ons bietjie gaan hoor wat hulle alles doen. Julle is in Langenhoven Park, Elias Motsoaledi, wat se nommer is julle? Waar kan die mense julle in die hande kry? 61A. 61A. Ja. Alright, so eerstens Lasting Health. Ek bedoel ek het so 'n idee, ek het julle advertensie nou al baie gehoor op Mielie en met die limfdreinering en al die dinge wat julle doen. Ek wil nou by julle hoor presies, sê maar ek het nog nooit van julle gehoor nie. In 'n neutedop, wat doen julle? Wat doen Lasting Health? Gaan jy of gaan ek? Yes, kom ek op. Okay, so ons doen alternatiewe geneeskunde. Okay, so ons het live blood analysis, limfdreinering, massering, reflexology, aroma massages. So alles in die gesondheidsafdeling is waar ons inpas. Dit en dan met die slimming ook. So ons kan nou 'n bietjie meer in diepte gaan van wat alles, maar ons is 'n all-rounder, dink ek, in die alternatiewe geneeskunde. Alternatiewe holistiese, het julle holistiese uitkyk op gesondheid? Yes. So kom ons kyk, want die limfdreinering, dis iets wat ek nie regtig veel van weet nie. Reflexology, ek dink dis 'n bietjie meer bekend aan die mense waar ons nou die voete, doen julle die voetmassage en al daai tipe dinge. Maar die limfdreinering, hoe werk dit? So limfdreinering, ek dink is ook belangrik om te weet wat is jou limfstelsel. Dit is die grootste stelsel in jou lyf. Basies die, ons sê, sentrale deel van jou gesondheid of jou immuunstelsel. As daai stelsel nie werk nie, kan jou lyf homself nie gesond hou nie. So die ratio is omtrent so 75% van jou liggaamsvloeistof is limf en 25% is bloed. Hy moet filtreer, dis jou filtrasiesisteem. Hy moet besluit wat's goed en sleg, wat gaan ons weggooi en terugsit. Daar's so baie goed wat eintlik faktore is hoe hy kan, ons sê sommer hy blok, hy raak sluggish. So hy moet waterig wees, maar kan so sluggish soos maaskaas raak. Jy gaan gevoel van stywe spiere hê, hoofpyn, vogretensie, sinusprobleme. Hy het nogal die beste beskrywing, burn-out. Ek voel moeg, ek gaan slaap moeg en ek staan moeg op. So met 'n limfdreinering help ons daai stelsel bietjie om te werk. So ons fors hom amper so bietjie, ons help hom bietjie in die regte rigting. En dan gebruik ons detox olies en ons sulke lekker warm kruieballe, alles detox pyn en so wat dit op gerig is, so dan help ons daai stelsel net so bietjie weer aan en jou lyf kan dan homself help om gesond te So ek bedoel, soos jy sê, dis 'n redelike groot deel van 'n mens se liggaam. Hoe gaan jy nou weet as jy sekere simptome het? Waarna kyk jy? Want ek bedoel, is daar sekere dele van jou liggaam wat, hoe kan ek dit stel? Elke deel van jou liggaam word geaffekteer deur die limfstelsel. Yes. Daar's verskillende Dis reg deur jou lyf. Ja, maar so hoe weet jy wanneer dit jou limf is? Of net, maar miskien net jy net voel jy net nie goed die dag vir die Die meeste mense sin dink ek werk nie 100% nie. So stres en 'n slegte dieet en Ag, dit kan maak dat hy sluggish raak. So iemand wat baie met vogretensie sukkel, wil ek amper sê, jy kan maar kyk daar, ag ja, niere, hart, lewer, sulke goedjies kan dit ook veroorsaak, maar baie keer vogretensie is een van jou eerste goed. Jou limfstelsel werk nie lekker nie. Hoofpyn het daai sluggish gevoel wat jy het, net daai dooie moegheid wat jy oor jou kry. Is baie keer een van die tekens om te weet my limf is nie in 'n goeie toestand nie. Wat ek julle wil vra, so doen julle, sê maar byvoorbeeld iemand kom na julle toe by Lasting Health. Doen julle, sê maar, assessering, soos julle toets alles en kyk waar potensiële probleme is, of moet iemand na julle toe kom en sê ek wil graag limfdreineer, ek wil graag die reflexology doen, ek wil graag, hoe werk julle? Kyk, ons het verskillende opsies. Ons stel altyd voor om te begin met die live blood analysis. Dan kan ons nou sien, okay, is jou limf 'n probleem? Jy weet, kort jy, het jy parasiete, candida, jy weet, is daar tekort, watse aspek sal vir jou die beste werk? Maar dan het ons ook kliënte wat al klaar weet, hoor hierso, my limf is geblok, of ek het vogretensie, wat sal die beste opsie wees? Of ons kry 'n kliënt wat kom vir slimming, so wat al klaar weet wat hulle wil hê. Of daar's 'n kliënt wat liposuction, dan weet ons dadelik hulle moet limfdreinering, massering en hierdie vorm van kry en goed. Maar as jy nie weet nie, die beste manier om uit te vind is dan om hier live blood analysis te doen. Okay, so hoe werk die live blood analysis? Is dit fisies bloed wat jy toets? Ja, dis 'n vingerprikkie, amper soos 'n suikertoetsie, vingerprikkie, en dan het ek twee slides wat ek dit opsit. Een bly lewendig, dis waar die live blood analysis kom. So dit beweeg nog, ek sit dit onder die mikroskoop, dit beweeg nog op die skerm terwyl jy daar sit. So jy sit by my, prik jou vinger, ons vat jou bloedsampeltjie en ek sit hom daar en ek verduidelik vir jou wat sien ek. Wat is die abnormale selletjies en wat beteken dit? En dan die tweede enetjie laat ons droog word. So die eerste een bevestig baie keer die tweede een of die tweede en die eerste een. Partykeer kan ek in die eerste die live blood analysis bietjie meer sien as in die droë bloed. En partykeer sien ek weer goed in die droë bloed wat nie noodwendig dalk in die live blood gewys het nie. En dan van daar af assesseer ons en kyk wat is jou hoof probleem en wat is jou oorsaak van jou simptoom? Ons probeer jou oorsaak opspoor om hom te behandel. Dit help my nie ek behandel jou simptome, ons het nie die oorsaak gaan soek nie. So dis eintlik wat ons probeer doen. Interessant dat jy dit eintlik noem, want soos ek die mediese bedryf nou maar leer ken het deur die jare is meestal word simptome maar behandel. So wat sou julle sê? Dink julle help julle mense met hulle leefstyl ook? Sal julle voorstelle maak en sê hoor eens, want ek bedoel ek reken dit help nou nie, jy gaan net elke keer om jou limf te dreineer en jy gaan maar net aan en dan oor 'n maand jy weer terug. Ja, dis presies die life blood analysis. Dit gee my 'n goeie kykie wat gaan in jou lyf aan en kan ek vir jou sê okay, hoorie, kom ons pas hierdie aan of kom ons pas daai aan. Een ou kan alles net los en ek gaan 100% nou gesondheidsgewys gaan. Ek gaan net reg eet. Die volgende ou sê, Jesus, maar ek drink 10 koppies koffie 'n dag, ek kan dit nie net los nie. Dan maak ons minder, ons maak aanpassings. Want elke ou is op sy eie meriete en nie net one size fits all nie. Ja, gelukkig nie by ons nie. Okay, great. So as jy ons bietjie meer wil uitvind oor julle, oor Lasting Health, behalwe nou as hulle sê maar fisies na julle toe gaan daar in Elizabeth Soletti 61A. Ja, 61A. Kan hulle net inpop? Ons werk op afspraak. Okay, telefoon, kontaknommer, Facebook, wat werk julle? Meestal op WhatsApp of bel. Nommer is 082 311 5530. Alright, baie dankie. Dirk, dankie. Baie dankie julle. Dankie. Baie dankie. Dat is nou eers Lasting Health gewees hier so op Mielie FM. So daar het jy dit nou. Jy het nie 'n verskoning om nie gesond te wees nie.